Nou hier by ons oggend gym video's hou ons daarvan om iets van alles te doen. Nou, van bene tot kuite tot boks, want boks het natuurlik baie voordele. En Shanay is natuurlik volgend week saam met my om te verduidelik wat doen ons vandag. Vandag werk ons aan ons movements. Ja. Okay, so boksing is baie lekker om iemand te slaan, maar jy kan ook nie net daar staan en geslaan word. Jy moet bietjie kan beweeg. Okay. Nou, jy hoef nie ver te beweeg nie, jy hoef nie groot beweeg, jy hoef nie energie mors op groot bewegings. Ja. Okay? So ons gaan nou werk op klein bewegings wat jy in jou plek kan doen om uit die pad uit te kom. Goed. Okay, so eers een is 'n bob and a weave. Tou deur die middel van jou kop. Imagine, sien hoe? Okay. Sien 'n tou in die middel van jou kop. Okay. Ja. Jy gaan na die linkerkant toe. Ja. Dan gaan jy onder op aan die regterkant. En dan gaan jy op die ander kant toe. Okay, so jy gaan so onder weer die tou. Ah, so, jy kan by jou gang af as jy wil kan jy vorentoe beweeg. Ons doen dit gereeld hier in die ring. Ja. Dis 'n tou deur die middel. Dan okay, dan beweeg so, jy kan vorentoe beweeg, so ons gaan vorentoe. Ja. Kant toe. O, okay, en dan vorentoe. Okay. Jy maak seker wanneer jy nou terug beweeg, jy wil nie hierdie kant toe gaan en dan so tree nie. Jy wil hierdie voet agteruit gaan. Okay, so, okay, dit maak sin. Ja. Okay. So vorentoe en aan die kant. Hou jou hande op. Vorentoe. Okay, want dan net natuurlik is my eintlik beskerm teen wie ook al by aanval. So jy kan jou skouers gebruik. Ooh, of jy kan jou hande ook gebruik. Ah, o. Yes. So boksing is 'n slegte postuur. Okay, jong, o, wat het jy daar? Ja, okay, jy het al die drie gesê en ja, hierdie bal hierso. Die bal hierso. So jy kan jou skouer, ek gebruik gereeld hierdie skouer om hierso te maak. Yes. O, okay, dit maak sin. Okay, okay, goed. So dis die een, dis bal weave en dan maklik so in jou gang af, yes, kan jy dit gang doen. Gang af kan jy loop. Jy kan dit in 'n speel ook doen. So, okay, natuurlik. Plak vir jou soos 'n sirkel in die middel van jou speel. Ja. Ons doen dit jy kom off the line. Okay, so as iemand nou hou hand hier, ja, jy wil altijd van die lijn af, jou kop van die lijn af. Okay, net so. Okay, so nou gaan we slipping wat doen, wat jou van die lijn af bring. Okay. So slipping, as ek nou my hand so hou, ja, jy wil slip net tot hier waar my juweel is. Net tot daar. Daar. En terug. Nee. En dan weer. So is net die boonste lijf wat so klein bietjie. Tjoep. O, so dit is glad nie 'n groot beweging nie, dis letterlik net baie soos, jy wil net. Net. So, die reens, jy kan jou skouers bietjie gebruik. Maar jy kan jou hande maar laat val want die punt is jy wil in die hou ingaan sodat hy verby jou gaan. Yes. So ek kan daar draap. So dis belangrik dat mense nie agtertoe gaan nie, wil nie. So nie. Want jy vir balans af weer eens, yes, as jy agtertoe exactly gaan. So dan kan jy nie eintlik sê so wil ingaan. En jy moet maar bietjie braaf wees om dinge. So, okay, so jy moet weer jou tydsberekening moet reg wees om te weet wanneer ek iemand mis. So ek tegnies gesproke, as ek dit kon doen, daai kon doen. Exactly. Ah, okay, yes, so dit die okay. So, vorentoe, jy kom in hulle kontaksone. Ja. Right? Okay. Vorentoe en dan kan jy daar 5 of jy kan ander kant toe. Sê selfs met die bal boei jy kan bob op. Op weave op. So jy kan jou bewegings in jou houe ingebruik. Ek dink regtig hierdie is en ons sê dit, jy weet, gereeld so belangrik vir selfverdediging ook. Jy weet as jy in die straat loop en so aan, sou sê nie, jy weet gaan boks net enigiemand waarvan jy nie hou nie. Maar as jy natuurlik in die straat loop en jy kom te naby aan iemand of wat ook al, is dit goed om te onthou, jy weet, doen maar klein bewegings, moenie jou energie mors nie. Sit jouself in 'n posisie waar jy self dan kan verdedig daar. Maar as jy jouself op die straat vind, ek sal sê nie te veel worry oor om in te gaan nie. Weer wegkom. Natuurlik, kom weg in die situasie uit. Okay. Maar as jy nou besluit, weet, ek is braaf vandag, ek gaan hierdie ou aanvat, dan weet in. Okay, wys gebeur vir ons daai twee bewegings. Okay, so die bob weave. Jy kan ook jou houe inwerk. En daar is ook lekker vir die bene, nê? As iemand hulle bene wil oefen, dan is dit is lekker squat. Ja, ek kom nie daar te buig. Okay, dis af. Af. Okay. Af. En jy kan dit aan jou gang ook afdoen, soos wat jy gesê het, om seker te maak, dan oefen jy sommer nou wel bietjie van jou squats. Okay. En slipping net die bolyf. Bolyf. Bietjie bene. Dan ek speel nie. Klein bewegings. Maklik, nê? Dis so maklik soos dit. Sien, enigiemand kan doen, jy by die huis kan doen.